Hierdie is 'n ou voorskoot wat eers verlore geraak het in die tuin. Tussen my tuingereedskap. En dit is so handig want dit het twee diep sakke waarin ek enige voorwerpe waarmee ek moontlik wil werk op die dag kan gebruik. Soos byvoorbeeld sade. As ek saad wil plant, dan kan ek die saad sommer so in my sak sit. Hulle is byderhand. Lekker diep sakke, kyk daar. Kyk hoe diep gaan dit. En aan hierdie kant het ek pampoenpitte. Ek maak van enige ding gebruik, vriend. Julle weet dit nou al by die tyd. Hier is 'n botteltjie waarin crushed garlic en herb op 'n tyd in was. En ek het dit uitgespoel, my pitte droog gemaak en hier is dit. Goeie stoorplek vir my pampoenpitte. En dan het ek iets soos name tags dat ek byderhand kan hê. En julle weet ek gebruik enige tipe materiaal, skulpe, plastiek lepeltjies, messies, virkies, lamineer, papier en ek sê vir julle, glo my of nou nie, glo my, maar lamineerpapier, name tags, dit hou. Even die reën en wind en son, ek het dit 'n tyd lank terug gemaak. Ek het 'n video van dit. Ek het dit 'n tyd terug gemaak en hier sien ek sommer 'n kyk hier, 'n roomys, 'n stuk plastiek van 'n roomysbak. Ek maak van enige ding gebruik. Ja, die winkel sien nie my geld nie so maklik nie. Nie in hierdie ekonomiese tyd waarin ons leef nie. Dit is goed om spaarsamig te wees en jy weet as geld weg is dit weg. Dis 'n manier wat jy dit gaan terugkry, tensy jy nie oor 'n mik gaan werk nie om daai geld weer terug te kry nie. Maar daai het ons dit, vriend. Dit is my voorskoot storie. Maar nou kom ek terug na die ander geldbesparing toe en recycling idees. Hier het ek plastiek bottels opgevul met chips plastiek sakkies en lekker sjokolade plastiek sakkies. Ek het dit hier opgehang, kyk daar. Hoe hang hulle in 'n ry hier af? Dis enetjie. En ek het een nou gehad wat ek vir julle wil wys. Hier is dit. Maak van hierdie plastiek koeldrankbottels gebruik. Stop dit in vir plastiek materiaal. Sjokoladepapiere, soos ek sê, chipspapiere en ja, even 2-minute noodles en broodsakkies. Enige ding om hierdie houers op te vul. Om dan later van tyd te gebruik vir dekor om jou tuin 'n bietjie vry te maak. So dit is die regterkant van my tuin soos ons inkom. En wanneer jy die regterkant kyk, soos dit het 'n klompie van hierdie opgestopte plastiek bottels. Ja, ek dink hier moet nog enetjie kom want hier's 'n bietjie 'n gaping. Dan sal daar 1 2 3 4 5 6 7 en moontlik 8 teen hierdie paal. Dan sal weer 8 in 'n ry is. Maar dit is wat ek doen met my plastiek bottels en plastiek sakkies. Reg van dit af kom ons 'n bietjie na. Ek net gou so 'n bietjie laag sak hier. Hier is ook gedeelte van die plastiek bottel se skouerkant wat ek afgesny het bo. En dit is goed om plante deur die nag te beskerm. Ek net gou 'n plekkie kry om die ene te sit. Plantjies soos byvoorbeeld hierdie. Jong plantjie en ek sit dit versigtig rondom die plantjie en so beskerm ek my plantjie deur die nagkoue of deur erge reën of sterk wind en dan is my plantjies beskerm. Dit is wat ek daar gebruik by 'n klein plantjie. By 'n groter plant gebruik ek 'n plastiek gedeelte van die plastiek bottel soos die en ek kom ons gebruik hierdie plant. Wag, kom ons kyk net gou 'n ander plantjie wat nie naby nou is.
ons gaan dit op plant kry. Ja nee, dan vat ons soos hierdie pepperplantjie en ons kan dit versigtig rondom sit. En daar so in draai in die grond in om dit te beskik. En as jy bang is dat die wind dit gaan afwaai, dit is die rede hoekom ek hierdie stene en klippe het. Dan sit ek dit bo-op om te verhoed dat jou beskutting of die beskerming nie afwaai nie. Ja, dit is die rede waarvoor. So dan weer op sy plek terug en vir langer plante soos hierdie, hier het ek 'n tomatieplante en dit werk so goed in hierdie gleuf hier. Hier is 'n opening, né? Ek laat dit wydsbeen oor 'n paal is, soos in as die paal so is, dan sluit ek dit in en dit sit wydsbeen op die paal en dit is beskut en dit het 'n veilige staanplek en om hierdie jong plantjies te beskerm deur nag of erg koue of sterk wind en te veel reën, maak ek dit net toe met dit en ek sit ook 'n steen of 'n klip. Dit is waarvoor ek daai plastiek wat jy gebruik. Ek sluit hierdie net gou weer in. Daar sy veilig in sy plekkie. Dit wil vir julle wys. Skus tog vir dit. Dit is ingesluit. Daar is hy. Reg. En dan weer hierdie houer. Hierdie plastiek houer. Sien julle van hoeveel plastiek materiaal maak ek gebruik? So te sê van alles. Ek gooi niks weg nie. Wat ons koop in die winkel, gebruik ek in die tuin tot hoe lank dit my hou. En ek hoef niks te koop in die winkel vir beskutting of beskerming of niks nie. Reg? Dit is hierdie houer waarmee 'n mens die koek toemaak. Reg. Dan hier weet ek ook en kyk net wat staan hier op hierdie een staan, please recycle me. En dit is wat ek doen. Dit is wat ek doen, please recycle me. En ek gebruik dit ook vir 'n goeie doel in die tuin. Om plante toe te maak of vir 'n waterhouer en so voorts. Hier is nog 'n enetjie. Dit is ook vir dieselfde doel. Om plante te beskerm, te beskut of vir 'n waterhouertjie. Maar dit is wat ek vir julle wil wys. Hoe ek recycling materiaal gebruik in die tuin en dat dit werk vir my. So ek hoop vriend, ek is Maggie in die Ooskaap. Lievelinge, welkom. My gereelde kykers, hulle weet nou al wat hulle verwag wanneer my video's opkom. En ek waardeer julle. Baie dankie. Dit is Vrydag, geniet julle dag. Skaal julle 'n bietjie af van die werk af later wanneer julle uit die werk uitval. En doen iets anders, weg van die gewone weekse taakies en wees veilig. Ons gesels weer tot 'n volgende keer.